Goeiemôre vrienden, mijn naam is Jan, ek is leraar bij Rheemse Gemeente en wat een voorreg om vanoggend saam met julle in julle huise te kuier. Ons het verlede week Pinkster gevier en mijn collega Stefan heeft voor ons gezegd hoe die verschillende beelden van die Heilige Geest is, maar ons ook uitgedaagd om in een dieper verhouding met Jezus te leven. Als je die preek gemis het, krijg dit gerust op ons website. Nou, daar is een gezegde wat sê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Partykeer ook, door jou vingers loop dit oor. Baie mense kom in groot moeilikheid oor hulle comments wat hulle op social media maak. En ons lewens word naderhand wat in ons harte is. Kyk 'n bietjie as iemand baie kwaad is, of as hy dronk is, dan kom die ware jy uit. Of vra my gesin wanneer ek op die dieet is. Dan kom die ware ek uit en glo my, dis nie 'n vriendelike ek nie. Nou, die Bybel bevestig het vir ons in Matteus 6 vers 21. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. God wil hê dat ons ons leven so moet leef, dat ons meer soos Jesus word, dat ons leven sal verander, dat ons skatte met ons hart is ook sal saamstem met wat ons levens op die einde sê. En dit bepaal dan weer ook wat ons glo. Elkeen van ons glo toch iets. God wil hê dat ons in hom moet glo, dat Jesus sy seun is, en dat ons ons levens moet inrig en dat soos Jesus moet word. Maar ongelukkig is daar so baie mense wat so baie goed glo vandag. Daar is oor die 4300 geloof vandag in die wêreld. En dis ou statistiek, dis statistiek van 'n paar jaar gelede. Elke persoon glo hulle is reg. Elke persoon glo hulle God is die ware God. Maar dit kan toch nie wees nie. Almal kan toch nie reg wees nie. Party mense glo die natuur is God. Party mense glo bome of 'n klip is die grond. Die moslems noem hom Allah, die boeddhiste noem hom Boeddha en die hindoes het omtrent 8 miljoen gode wat sy name ek nie allemaal eers sal kan onthou nie. In die wêreld is eintlik 3 type van mense. Daar is mense wat ateïste is, hulle glo glad nie dat daar 'n God is nie, en dan is daar agnostikiste, mense wat glo daar is dalk 'n God, maar dat hy nie belangstel in jou persoonlike lewe nie, dat hy nie reg in jou lewe teenwoordig is nie. En dan is daar ateïste wat glo daar is 'n God. Nou in die Bybel lees ons waar God homself openbaar aan Moses by 'n brandende bos. En God sê vir hom, ek is God, ek is die enigste God, ek is Yahweh, die God van Abraham, Isaac en Jakob. En God kies Israel uit as sy volk. Nie vir wat hulle gedoen het nie, nie vir hulle is nie, maar oor sy liefde vir hulle. En hy bevry hulle, hy lei hulle uit slavernij uit, uit Egypte uit. En in die journey wat hulle is, sien hulle Godse krag en hulle ervaar Godse krag. En 'n paar kere dan herinner Moses hulle net weer oor hierdie gebeure, oor hierdie krag wat God het. Kom ons lees dit saam in Deuteronomium 4. Ek lees vers 35 en 39. Dit is vir hulle gewys dat hulle kan besef die Here is God en daarnaas hom nie 'n ander is nie. Weet dan nou en neem dit ter harte. Die Here is God en die hemel daarbo op die aarde hieronder is daar nie nog 'n God nie. Sommige mense wat wel in 'n God glo, sê dit maak nie regtig saak nie. Al die gode is tog dieselfde God, hulle het net verskillende name. Maak nie saak wat jy hom noem nie, almal gaan jou op die einde in die hemel kry. Maar toe Jesus sy disippels voorberei die aand net voordat hy gevange geneem is, sê hy vir hulle, ek gaan vooruit, ek gaan voor julle uitgaan en ek gaan vir julle plek regmaak in my Vader se huis. En julle ken die weg soontoe. Thomas vra verbaas en Here, maar as ons nie eers weet waar dit is nie, hoe gaan ons die weg ken? En Jesus antwoord hom in Johannes 14 met die volgende. Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Ek persoonlik glo dat Jesus Christus God is, dat hy die enigste weg is na die Vader toe. Ek glo dat God van die begin af Jesus en die Heilige Gees daar was, alles in die aarde geskep het, alles wat ons sien en altyd teenwoordig is en onvoorwaardelik lief is vir ons. Maar baie ander teëste glo ook in 'n God. As mens TV kyk, dan sien jy baie keer president of akteur of 'n sportheld sê dankie vir God of hulle gee eer aan God of hulle glo aan God. Maar die vraag is, wie is daai God? Ons wat in die Bybel glo dat God die enigste God is, dat hy die ware God is, dat hy Jesus gestuur het om vir ons te kom wys wie God is. Toe Jesus op aarde was, bevestig hy al die profeseë en alles wat oor God gesê is in die Ou Testament.
Jezus doet een gebed voor zijn disciples in Johannes 17. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enigste ware God, en dat Jezus Christus, wat deur u gestuur is. Jezus maakt het duidelijk dat hij God is. Jezus maakt het duidelijk dat als je in hom glo, dat je ook in God die Vader glo. Maar toen sê Jezus een verschrikkelijke ding in hulle oë in Johannes 10. Hij zei: ek en die Vader is één. Jezus bevestig die drie eenheid van God. En mense kan die beste sien of verstaan hoe al die saam werk as ons kyk na Jesus se doop. Kom, ek lees het vir ons daar in Matteus 3. Jesus is toe gedoop en het dadelijk daarna uit die water gekom. Met eens het die hemel bokant om oopgegaan en hy die Gees van God soos 'n duif sien neerdal en op hom kom. Daar was ook een stem uit die hemel wat gesê het: dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Maar hoe verstaan ons die drie eenheid van God? Kom ek weer verduidelik wat het nie is nie. Dis nie drie aparte gode nie. Dis nie een God met drie verskillende rolle wat hy vertolk nie. En dis ook nie een God waar Jesus een minderwaardige God is en onder God die Vader is nie. Dis wat die Jehovah getuies glo. Hulle glo in die tweeenige God. Hulle glo nie dat Jesus werklik God is nie. Nou die drie eenheid is nog altijd een baie moeilike konsep om te verstaan. Maar vrienden, ek denk die belangrijkste is ons moet weet dat Vader, Seun en Heilige Gees is gelijk. En het gaan oor community, hulle leef in community saam. En hoekom hierdie community belangrijk is, as ons dit verstaan, gaan ons het beter verstaan hê oor God, ons gaan het beter verstaan hê oor onszelf, oor ons verhouding met ander mense, ons verhouding met God en ook met die wereld om ons. Want het gaan als oor die community. Nou in Genesis lees ons die volgende. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger in ons beeld. Nou wat beteken het in ons beeld? Dit is net wenig een fysische beeld, dat ons lyk soos God nie. Dit gaan oor hoe ons in ons binneste is. Dit gaan oor die community wat ons mee leef. Die community met God en met ander mense. En dit is waar die verskil is teenoor ander gelowe. Dit is waar die verskil is dat ons in een verhouding, een lewende verhouding kan leef met God. Dat Jesus het vir ons moontlik gemaak het om so te kan leef. Maar hy maak het nie saak nie. Dalk sê, ek glo nie in 'n boom nie, ek glo nie in 'n klip nie, ek is nie 'n moslim nie. Ons allemaal is Christene en ons allemaal glo dieselfde en ons allemaal glo die God, die ware God in die Bybel is. Maar die hartseer ding is, selfs ons Christene verskil mekaar. Kyk hoe baie denominasies is daar. Kyk hoe baie mense breek weg. Kyk hoe baie hartseer is daar in kerke. En nog erger, kyk hoe baie vals leringe word al verkondig in die naam van Jesus. Petrus stel een keer op dat daar vals leringe in een gemeente is. En hy skryf een brief vir, want Petrus weet dat wanneer daar vals leringe is, begin jou denken verkeerd raak, en as jou denken verkeerd raak, begin jy anders te leef en verkeerd te leef. Want dis op valse theologie wat jy leef. Kom ons lees die brief wat hy geskryf het vir die gemeente in 2 Petrus, daarvan vers 1 af. Van Simon Petrus, een dienaar en apostel van Jesus Christus, aan die wat deur die regverdige beskikking van God en verlosser Jesus Christus dieselfde kostbare geloof as ons ontvang het. Mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees deur julle kennis van God en van Jesus, ons Here. Nou ons sien hier, Petrus praat dadelijk oor kennis. Ons kennis wat ons het oor God en oor Jesus, gaan het vir ons makliker maak om dit te glo in ons harte en later ook te leef. As ons die regte kennis het, gaan het vir ons geloof makliker maak en gaan ons nie maklik wankel deur vals leringe nie, deur mense wat ons probeer deur mekaar maak nie, want het is gebaseer op God se woord. Dit is die waarheid en die kennis wat ons het. God wil hê ons moet soos Jesus word, want wat in jou hart is, dit word jy. Ons het dan nog sien, dit leef jy. Maar God wil hê ons moet soos Jesus word. En die eerste stap om soos Jesus te word, ons moet soos Jesus begin dink. Nou net soos daar nie een hiërargie in die drie eenheid is nie, is daar ook nie hiërargie tussen Christen nie. Petrus maak het baie duidelik dat hierdie kennis, dat hierdie liefde, dat hierdie genade vir almal is. Kom ons lees het daar in 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het alles in geskenk wat ons nodig het om te lewe en om te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en mag. Petrus sê dat God se krag vir ons alles gegee wat ons nodig het.
En Godse krag lê in die kennis van God, dat ons God ken. Hoe meer ek en jy vir Jesus leer ken, hoe meer kan sy krag deur ons lewens werk. As ons God werklik ken vir wie hy is, gaan dit oorgaan in ons harte en gaan dit later ook oorgaan in elkeen van ons se lewens. Nou hierdie kennis is nie net informatie nie. Dit is nie om te sê ek ken al die versies of ek weet alles nie. Die kennis is intieme kennis, intieme kennis van Jesus. Want God wil met ons daai verhouding hê. Hy wil ons met hom intiem ken. Ons moet net weet van hom nie. Ons moet lewe met hom in 'n verhouding. En daai kennis wat ons het, gaan ons meer van Jesus se krag in ons lewens ervaar. Nou die bron waar ons baie van hierdie kennis kry, is in God se woord. En elkeen van ons se lewens probeer ons baie keer inrig volgens die woord of volgens God en wat hy vir ons vra in sy woord. Maar ons het die begin nog gesien dat dit wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor en daar waar jou skat is, daar is jou hart ook. So dit is so belangrik dat ons moet besef, wat dink ons? Wat is in ons harte? En die grootste bron of vir my die beste bron of te kry of een van die groter bronne is God se woord. As ons God se woord lees, gaan ons God beter leer ken. Ons moet meer tyd in God se woord spandeer. Ek praat nie van versies net gou kry om dit in jou lewe vinnig vandag toe te pas nie. Ek praat van kom ons gaan sit om die woord. Kom ons lees die woord. Kom ons bid dat die Heilige Gees vir ons die woord sal openbaar. Dat ons hierdie intieme verhouding wat God smag om met ons te hê elkeen sal kan beleef en dat ons daai lewe sal kan leef om anders te lewe as wat ander mense leef. Ons lewe gaan verander wanneer ons soos Jesus begin dink, soos Jesus begin glo, maar ook soos Jesus begin leef. Kom ek bid vir ons saam. Dierbare Here, dankie dat U na ons toe uitreik, dat U eerste na ons toe uitgereik het, al is ons sondaars. Dankie dat U ons onvoorwaardelik lief het. Here, baie dankie dat ek weet U wil met ons elkeen 'n intieme verhouding hê. Dankie Here dat ons in die woord lees dat U waarlik God is. Dat daar so baie mense is wat sê hulle ken God of wat beweer hulle weet wie God is. Maar U is die enigste ware God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie dat U teenwoordig is. Dankie vir U liefde in die community. Help ons Here om U te ervaar. Help ons met ons kennis dat ons uit U woord uit U sal leer ken in 'n intieme verhouding. En dit dat in ons harte sal ingaan en ons lewens sal verander. Sodat ons elkeen kan anders leef, sodat mense kan sien wie is die ware God in ons lewens. Sonder dit eers baie keer 'n Bybel hoef oop te maak, laat hulle dit in elkeen van ons se lewens sien. Heilige Gees, help ons, versterk ons, waar baie van ons dalk deur 'n moeilike tyd gaan, waar ons 'n moeilike tye lewe. U ken elkeen persoonlik en ons baie keer goed of valse leringe of teenstand in die wêreld wat ons keer om te glo, wat ons keer om in U te vertrou, om te keer dat ons weet U wil met ons in intieme verhouding wees. Ek bid dat U dit sal oopbreek, Heilige Gees. Jesus, dankie vir U liefde. Dankie vir alles wat U vir ons doen en ons is baie lief vir U. In Jesus naam. Amen.